Sleutelgedagte nommer 4, die Bybel lei en beskerm ons lewens. Vriende, die Bybel lei en beskerm ons lewens. Dit ken nie net toegang tot die ewige lewe. Ek weet nie of julle gesien het die Paralympiese Spele. Is daar baie van die atlete wat met iemand hardloop, soos hierdie, jy sal sien daar is 'n toutjie tussen sy hand, daar is 'n gids en daar is 'n toutjie daar. En die persoon wat hardloop hand aan hand met daardie gids is iemand wat blind is. En vriende, partykeer weet ek en jy nie presies waarheen ons op pad is nie. Ons weet nie altyd wat God se planne is nie. Maar wat ek vir jou wel wil hê jy moet verstaan is, hy weet. Hy weet wat die uiteindelike uitkoms gaan wees as ons in sy wil glo. En die woord onderskei dan ons gedagtes. Dit lei ons, vriende, net soos om goddelike besluite te kan maak. Dit beskerm ons, vir my en vir jou, as ons daarin tyd spandeer, beskerm dit ons teen sonde. Dit beskerm ons teen versoekings en valshede. Mans, ek wil julle hierso uitsonder nie, maar daardie gesegde van, maak jou ou die kinders se ore toe. Ons kyk wat's op die menu, né? Daai goed. As jy tyd in die woord kom spandeer, sal daai dit vir jou uitwys en jy moet werk daaraan. Want dis nie wat die Here Jesus vir ons mans soek nie. Ons gaan nou nie verder daan gesels nie, maar dis wat ek net wil hê jy moet kom besef, is die woord gaan vir jou help met daardie areas in jou lewe waar jy sukkel. Psalm 119 sê vir ons pragtig, u woord is die lamp wat my die weg wys. Dis die lig op my pad. En hierdie vers, vriende, beklemtoon die leierskap van God se woord in my en jou lewe. Dis nie net 'n lamp wat die pad in die donker verlig nie, maar dit lei, die Bybel lei ons deur ons onsekerhede of onsekerhede van die lewe en dan voorkom dit vir my en vir jou sonde en dwaalleringe. En ek wil afsluit met die volgende, die orkes kan na vore kom. Spreuke 30 vers 5 sê elke belofte van God. Elke belofte, vriende, van die Here Jesus wat in sy woord is, wat God vir ons gegee het, is betroubaar. Hy beskerm die wat by hom skuil. Die ou vertaling, 53 vertaling sê dit so mooi, dit sê elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Elke belofte, vriende, elke belofte wat God vir my en vir jou in sy woord gee wat leef, in sy woord gee wat aktief nog steeds betrokke is vandag, wat nog steeds mense se lewens verander en transformeer, vriende, is betroubaar. Kan jy amen sê daarop? Ek wil hê jy moet graag met die volgende wegstap. Ek wil hê jy moet aan die Bybel dink as daar's hierdie nuwe app wat jy kry, 'n password manager. As jy die nuwe update gesien het op iOS, you have a password manager. En vriende, ek wil hê jy moet die Bybel sien as jou wagwoord bestuur of bestuurder wat vir jou geestelike lewe gaan gee. En dit gaan nie net vir jou toegang gee tot die ewige lewe nie, vriende, maar dit gaan vir jou die wysheid gee om jou te beskerm teen geestelike gevare, teen enige versoeking wat jy dalk in jou lewe het of vals leerstellings wat die wêreld van vol is vandag. God se woord, vriende, is my en jou gids en ons skild en sy woord leef vandag nog. Amen.